Geliefdes, u is goed in die wonderlijke naam van de Here. My begroeting doen ek aan ons apostelmoeder, ons juffrou hier teenwoordig, ons hoofoudterpaar. My begroeting doen ek aan ons besoekende leier, evangelist Rufus Jacobs en sy vrou. My begroeting doen ek aan al ons werkers hier teenwoordig met die vrou, die is gegroot in die wonderlijke naam van die Here. Die gemeente van die Here, elke besoeker, die so goed in die wonderlijke naam van die Here. Dit is vandag vir my 'n voorreg om weer eens die woord van die Here aan die voor te hou. Geliefdes, die tyd is hier reg voor my. Die net is die tyd daar gesit vir die predikers, is dit 'n skimp. Laat ons nie verby die tyd gaan. Maar my tyd is redelik verstreke, ek neem het vanaf, geliefdes. Maar ons is vandag by 'n dankseggingdiens. Ons is vandag hier om aan die Here te sê dankie vir 'n jaar wat hy ons deurgedraai het. Ons is ook hier om mekaar te sê dankie en erkenning te gee vir die rol wat ons speel in mekaar se lewens. So laat my ook toe, geliefdes, om kortliks ook weer dankie te sê vir u. Ek wil dankie sê vir my vrou en my kinders. Dankie vir hulle se ondersteuning. Ek waardeer julle en ek is baie lief vir julle. Julle motivering is my dryfkrag op so baie vlakke. So baie dankie daarvoor. Ons apostelmoeder, baie dankie mami. Jy weet geliefdes wat moeilik is, die dag toe Dela afsterwe, daar was goed wat Dela vastgevat het. Maar die oomblik toe Dela afsterwe, toe met mami in plekke gaan wat onbekend was aan haar ook. Maar tot dusver toe het mami 'n wonderlike werk gedoen. Baie dankie mami dat mami hier is. Ek weet nie met mami se afwesigheid of nie hier is waar vir ons gewees het nie. Mami het 'n baie groot rol wat mami speel in die kerk en in die gemeente se lewe. So baie dankie daarvoor mami. Die kerkraad, geliefdes, die werkers is 'n dreamteam, hulle is 'n wonderwerk in my lewe. En ek kan nie genoeg dankie sê vir die ondersteuning, die daar wees, die kundigheid, die wysheid. Ek is verskriklik trots op die groei en die passie en die samewerking vir die werk van die Here. Ek waardeer u uit my hart. Baie dankie daarvoor. Die moeders, ek weet geliefdes, u is hier elke donderdag soos die Jakob gesê het en u bid elke dag vir die kerk, so baie dankie daarvoor. Die jeug, baie dankie vir u groei, u daar wees, regtig ons het 'n jeugbattery en ons elke Sondag verras en oopmond laat sit die jeug, die junior jeug, baie dankie. Die gemeente in geheel, baie dankie vir u ondersteuning. Geliefdes, ons het een vergadering gehad voor die konferensie, om die dierbares te laat weet dat die konferensie is af vir 2024. In dieselfde vergadering het ons aan ons gemeente meegedeel dat ons wil nie die jaar net stil sit. Ons het 'n behoefte, die stoele van die kerk, alright, maar die stoele is gevat. Een vergadering gehou, sonder enige braaibord, sonder enige sange, sonder enige donasie wat aangevra is, het hierdie gemeente in 2024 in paar maande se tyd oor die 150.000 rand kontant uit hulle sakke uit. Dis liefde wat skrik vir niks. Dis die rykdom, dis liefde. En ek wil vir u sê baie dankie, geliefdes, vir die liefde wat so boekdele spreek. Geliefdes, ek wil u kortliks bemoedig in die woord van die Here. Ons het nog kinders wat ons moet inseën.
Die woord wat die Here op my hart gelê het, is opgeteken in Daniël 6 vers 10. Hy lees as volg. En net toe Daniël verneem dat die bevelskrif geskrywe was, en hy in sy huis gegaan, en hy het in sy bokamervenster, en hy het in sy huis 'n bokamervenster gehad, wat ook was in die rigting van Jerusalem, en hy het 3 maal op 'n dag op sy knieë geval en gebid en lofprysing uitgespreek voor sy God, net soos hy tevore gedoen het, en mag die Here sy voorgeleesde woord seën. Geliefdes, die sal lyk baie mooi. Die dierbares wat verantwoordelik is vir hierdie, baie dankie daarvoor. Van al ons takke het ons vandag 'n besoekende tak, onder leiding van Evangelis Jacobs. Baie dankie Evangelis dat jy ons kom besoek, en die Here seën u in die eggenoot. Geliefdes, baie kortliks, hier's 'n welbekende verhaal van Daniël, wat 'n boodskap kry, dat daar bevelskrif, daar 'n wet uitgegaan wat sê, niemand mag geen God aanbid. En die Bybel sê, die man het in sy bovertrek gegaan, en net soos hy van tevore gedoen het, dieselfde ding gedoen, ongeag wat hier uitgegaan het, nog steeds gebid 3 keer 'n dag in die rigting, sy venster oop in die rigting van Jerusalem. Het die man gebid. Die Bybel sê die mense hy het nie net gebid, het lofprysing gesing. Engelse verklaring sê ek met danksegging, met dankbaarheid het hy voor die Here gekom. En ek wil vanmôre praat die omstandighede waaronder Daniël kom en nog steeds dankbaar is. Die man bid nie vir sy vyande en die leeu's en die vloek van die Here. Die man kom met dankbaarheid. En ek wil kortliks met die kerk praat van die feit dat ons meen dat om voor die Here te kom met dankbaarheid beteken dit altyd dit gaan goed. Alles is alright. En daar het miskien van ons gemeentelede nie vandag opgekom nie, want hy voel nie daar is 'n rede om dankbaar te wees voor die Here nie. Maar hier kom Daniël. Selfs toe omstandighede baie haglik lyk, vind hy 'n rede om die Here te sê dankie. Geliefdes, ek wil eers moet in Daniël se lewe bietjie kyk. Hier is 'n man wat in sy 80er jare is. Die man is in sy 80er jare. In sy werk het die man baie goed gedoen, soveel so dat hy een van 3 ministers is wat die koning help die hele land bestuur. Hy het baie hoog uitgestyg. En dan gaan 'n mens dink maar in die wat Daniël so goed doen, hy gaan nie teenkanting kry nie, maar reeds omdat hy goed doen, kry hy teenkanting. En hier is mense wat dink as jy styg, mense los jou uit. Mense target jou reeds omdat jy uitstyg. Mense wat onder lê, daar's geen jaloersie in 'n boemelaar. Hoekom moet ek jaloers wees op my dan niks? Mense raak jaloers die oomblik as jy uitstyg. Die rede hoekom Josef in die put was, omdat hy bo sy broers uitgestyg het. As jy uitstyg, maak ruimte vir teenkanting. Mense wat jou ondergang soek. Die kruisiging van Jesus is omdat hy was te gewild. Sy uitstyg het
Dit is deel van die pakket. Maar die man kom nog steeds met dankbaarheid te midde van sy vyande. Te midde van die leeu's wat honger gemaak word, kom hy nog steeds met dankbaarheid. Alhoewel die koning toestemming gegee het, hierdie ding gewettig het, kom hy nog steeds. Een ding van 'n Christen, ons is wederstrewig. Daniel kom met dankbaarheid voor die Here. Terwyl hy is alleen. Daar's niemand wat hom support nie. Daar's niemand wat by mekaar kom en sê, dit wat Daniel gedoen het, in die Babel, kom by mekaar en sê vir die koning, ons kan dit nie aan die net. Maar hy kom nog steeds met dankbaarheid. Geliefdes, vandag wil ek graag ook praat met die mense regtig wat die jaar nie so goed was nie. Ons anders wat nou nie so regtig sleg geloop het hier, ons kan baie vergeef. Maar hier is mense wat regtig niets gekry het wat nie so lekker is. Wat voel, maar waar was my God? Ja. Ek het hom aangeroep en ek nie geantwoord. Waar was my God? Geliefdes, Daniel was 80 jaar oud, of in die 80er jare. Hy was in ballingskap weggevoer toe hy 'n jong man. Die begeerte van die man om terug Jerusalem toe te gaan, was nie 'n geheim nie. Vir jare het hy na God toe gekom met die begeerte. Sy begeerte was publiek. Sy venster was oop. Sy verlange was duidelik. Maar God antwoord vir Daniel nie. Daniel het gesterwe. Hier, sy gebed is nooit verantwoord nie. Kom nie te kom met maak dit duidelik. Mense meen as jy die Here dien, al jou gebedens word verantwoord. Dis nie so nie. Die man kom met dankbaarheid, terwyl sy groot gebed nooit deur God geantwoord. Maar te midde van dit, kom hy met lofpryse voor die aangesig van die Here, terwyl God nie sy gebed geliefdes, ek myself, God was stil by my ook. By die siekte van die apostel het ek ook gebid. God het vir my ook meer gesê. Hy is begrawe. Maar ek moet kom soos wat hy my geleer het. Daniel sê, soos wat hy van tevore gekom het, kom hy nog steeds. Ons kom nog steeds. Na hierdie dankseggingdiens en sê God lewe. Hy bestaan. Hy antwoord. Hy is hier. Geliefdes, David het 2 kinders gehad. Hy het 'n babietjie gehad wat gesterwe het. Die man het gevas en bid, voor die Here gelê en gepleit, hy kan nie gesterwe. Absalom, David het net so gebid en te kere gegaan. Absalom het gesterwe deur sy gebedens. Jesus Christus het in die tyd gesmeek, het geval.
gesmeek dat hierdie beker by hom moes verbygaan, maar hy moes hom drink. Geliefdes, ons werk is om na die Here toe te kom met dankbaarheid. Al het die dokter toe dit jaar gesê, jy gaan nooit genees word. Nog steeds moet ons hom loof. Geliefdes, ek kyk ons hoofouderling wat vanmôre so bemoedig. Die jaar was ook nie goed gunstig vir hom nie. Hy het sy oudste dogter verloor, maar hy moet kom met dankbaarheid. Onder 'n eieman wat gebid het sy oudste seun verloor, maar hy moet kom met dankbaarheid. Onder 'n Karoels het sy vrou verloor, maar hy moet kom met dankbaarheid. Sy surprytjies het haar ma verloor, maar sy moet kom met dankbaarheid. Dit is ons plig om te erken dat die Here goed is. Geliefdes, ons prys nie die Here as ons hoor wat hy vir ons kan doen. Maar die oomblik ek sê, my broer, my suster, daar is 'n moontlikheid en hy kan van jou nooit die draak sal los nie. Maar kom nog steeds. Van Paulus vra, wat sal my skei van die liefde? Want ons moet nog steeds na die Here toe kom met dankbaarheid. Geliefdes, ek lees hierdie skrif en ek sê vir myself, miskien kyk ons hierdie ding soos wat Daniel dit gekyk het. Miskien was Daniel dankbaar van sy oop venster het hom hoop gegee. Miskien omdat die dinge rondom hom nie so mooi gelyk het nie, kyk hy na rigting wat bietjie beter lyk, net om hom op te tel. Geliefdes, een ding wat ek weet van die lewe, as jy konsentreer net op die tasbare, die negatiewe, dan is jy plat. Dan sit jy mismoedig. Van al wat jy teen kyk is die neerslagtige feite, die kinders, die finansies, die probleme, die mense wat jou nie hoe maak en wat maak jou. Jy kyk net teen die goed. Maar Daniel het 3 keer 'n dag 'n platform vir hom geskep, waar hy kyk verby hierdie omstandighede, wat hy kyk aan iets wat hom herinner aan God en sy grootheid, iets wat sy siel ophou, die man maak sy venster oop en kyk verby die probleme, kyk in die rigting. Geliefdes, dis jou verantwoordelikheid. Jy skuld jou siel, jou hart, jou omstand, jy skuld jou gemoedstoestand. 'n gedeelte in die dag, waar jy net 'n venster oopmaak en verby jou omstandighede kyk. Jerusalem beteken die stad van vrede, waar die tempel gebou is, waar die naam van die Here gevestig is.
children van Wake nou al in die hospitaal. Sal meer as 6 maande. Wat hy lê in die ICU. En hier is sy vrou en sy kind. Maar vandag wil ek vir hulle ook bemoedig. Maak 'n venster. Die Psalme sê, ek slaan my oë op na die berge waar my hulp vanaf kom. Nou en dan verg dit dat jy verby jou man, verby jou vrou, verby jou finansies, verby Bosmasburg en net op venster. Sodat God se lig in jou kan skyn. Geliefdes, ek verstaan hoekom sê Dawid, jy moet die wet van die Here oordink. Jy moet die woord van die Here, want die woord van die Here is lig. En die lig skyn. Van al die moeilike tyd, dan dink jy aan die skrif, waar die Here beloof, ek sal julle nooit as wese agterlaat. Ek is alomteenwoordig. Ek is lief vir jou. Wat is die mens dat u hom dink? Dat u hom besoek. God dink die wêreld van ons. Maar as jy net konsentreer op wat pastoor van jou dink en wat ek oor jou geskinder het, gaan jy onder lê. Maar vat die voet, as jy nie 'n fisiese venster het, maak die voet oop. En laat hy jou venster en kyk. Geliefdes, dis 'n goddelike vereiste om dankbaar te wees. Paulus sê in Hebreërs 12 vers 28, julle moet dankbaar wees omdat julle 'n onwankelbare koninkryk ontvang. Ons staan op 'n stewige wat geen wind van die wêreld kan beweeg. Ons staan op 'n ewige belofte. En ons kom met dankbaarheid. En geliefdes, as 'n mens positief is, dan kry jy klompbredes om dankbaar te wees. Ek sit vanmôre hier en ek kyk na hierdie decorations. Kersfees, Kersfees. 'n seun is vir ons gebore. Die heerskappy rus op sy skouers. Hy het gekom en gesterwe aan die kruis. Hy het vir ons gegee die ewige lewe. Alles jy geskei, alles jy arm, jy is gewas. Ewige lewe is verseker. Al kom ek net voor die aangesig van die Here met dankbaarheid. Omdat hy my sien gered het. Maar ons moet met dankbaarheid kom na die Here toe. Want ons het 'n onwankelbare koninkryk ontvang. Geliefdes, ek noem hierdie voorbeeld, dan klim ek af. Ek vra myself af, maar hoekom was die Here so goed gunstig vir Daniël? Hy het nou nie vir Daniël geverlos in Babylon nie, toch waar ook.
het nie gebly tot hy sterwe. Maar die Here het opgekom op baie ander vlakke. Hy het die leeu's se bekke toegemaak. Hy het vir Daniel in 'n vreemde land, wat hy veronderstel was om 'n slaaf te wees, het Daniel so uitgestyg dat sy superieur was net die koningswater en die hele land was in sy bestuur. God was goedgunstig vir Daniel. Hoekom? Want Daniel het geweet hoe om dankbaar te wees. Geliefdes, dit is nou Kersfees en dis Kersfees klere tyd. Maar my bloeddruk styg. Want dis naamtekies en wat se los nonsens wat ek nie verstaan nie. Geliefdes, daar's niks wat my so afsit maak. Dat ek kon dink honderde rande of duisende rande is de waarde van 'n dekkie of wat. Hy kyk die dekkie en soek hom, hy kry hom al wat ek soek. Hy wil net bly. Dit is my soek. Onder moeilike drukke ek gewerk vir hom om my net 'n smile te gee. Net 'n oordentlike dankie. Want hy weet nie, wat gaan ek doen? Hy sal nooit besef die bloedsweet wat ek sweet vir hom. Al wat ek vra is 'n dankie. Dan kom hy, dan ontvang hy die dekkie so. Dan hou jy hom kwijt. Nou moet sy ma sê, hey, sê nou jy is 'n paar dankie nie. Dankie. Maar daar is niks wat de ouer sy hart so bly maak. As jy die blydskap op jou kind sy gesig sien, as jy iets, dis niks wat hy kind jou kan gee nie, maar jy voel dat elke opoffering, elke maafloek by die werk, elke mishandeling by die werk, elke abuse, elke slegsê, elke nie-waardering, elke belediging, was die moeite. En ek het krag maak, ek gaan dit weer volgende jaar doen, want my kind ontvang dit. Nou as ek so voel, hoe moet God voel? Ons sit vandag by 'n dankzeggendiens. Ons het die Here gesê, as kerk kom ons, om te kom sê dankie. My jou mond sleep. Getrouw, elke seconde, elke minuut, en die Here jou getrouw bewaar. Jy weet nie, hoe het God planne gemaak, om jou te keer van ongelukke, doordery. Jy moes nie hier gewees het nie, maar God het gesit, en jou bewaar, en vandag sit jy hier, en maak, asof jy hier is, deur jou eie toedoen. God het geweet, hoe om vir Daniel in die pad te gaan, van Daniel was dankbaar. Oudste, ek gaan vandag so ver gaan deur te sê, ek soek nie ryk gemeente nie.
Ek soek die slim gemeente nie. Ek soek die vooruitstrevende gemeente nie. Ek soek dankbare gemeente. Dankbaarheid maak dat jy waarde sien. Maar ondankbaarheid maak dat jy minag tot op God. As die Here ons vandag krag gee, laat hy ons genade gee, dat ons dankbaar moet wees. Nie net teenoor die kerkie, maar teenoor jou ma, teenoor jou pa. Al word hy dronk, wees dankbaar. Teenoor jou man, teenoor jou vrou, vir die feit dat die Here jou vrugbaar gemaak het, en kinders gegee. Ek weet, hulle is nie die maklikste nie, maar wees dankbaar. Jy sal sien hoe veranderdheid in jou gemoedstoestand, net vir die feit. Geliefdes, ek sê altyd, as het lyk mense verstaan die posisie nie. Ek kan afklim vandag nog, geliefdes, ek het die probleem nie. Die is Godse werk en nie my werk nie. Maar miskien sal jy meer dankbaarheid wees vir die posisie en verstand as jy kom inklim. Miskien gaan die gemeente meer dankbaar is as jy weet wat moes op sy stoot, net om by jou uit te kom. En as ek klaar uitgekom en dan sê jy, pastoor was net een keer. Jy bly net. Ons kan maar hoe uit ons pad uitgaan. Is dit net as jy maar. Dit was hulle het getry, maar dat die Here ons dankbaar maak. Terwyl die vyande beplan, terwyl hulle die huis instorm, terwyl die leeu's brul, is hy 'n man wat 'n oop venster het en dankbaar is. Geliefdes, ek gaan verkeerd van my is om die ene te noem nie. Dankbaarheid moet jy praat, maar dankbaarheid word uitgeleef. My kind kan my nie sê, hy waardeer my, maar hy sleep al my beginsels, alles wat ek hom geleer het, mors hy daar buite. Hy sleep my naam deur die môre, maar as ek verjaar, terwyl hy vir my kom sing, en 'n koekietjie koop en sê, waardeer my. Daniel het God gewaardeer met sy werke. Hy het Here so gewaardeer met sy werke, dat die Bybel sê, toe hierdie mense hom ondersoek, en 'n ding soek teen hom, kon hulle niks kry nie, want die man het God uitgeleef. En dit sal verkeerd van my wees, om nie met die kinders te praat. As jy wil wys, jy waardeer jou ouer. Waardeer jou ouer by die skool waar sy is. Waar kinders kom met snaakse voorstelle na jou toe, wys jou waardering deur daar te sê, nee. Wys hulle, jy het 'n onwankelbare koninkryk ontvang en wys jou dankbaarheid deur sterk te staan vir elke sigaret, elke okkepyp, elke spyspyp, elke drank, elke cider, elke vroeg ontydige vry, elke snaaks en op die foon kyk, sê nee, dan wys jy
so ons dankbaarheid aan God wil doen. Die lewe wat God jou gegee het verniet. Hanteer het oordentlik. Ek het die voorbeeld gemaak van 'n geskenk. As iemand my 'n skoen gee, splinter niet, en hy kom kuier, en hy kom kry die skoen, lees hom op in die hek, in die son, in die reën, dink jy gaan my weer kom. Daar's 'n skrif wat sê God vertrou jou met 'n bietjie. En dan kyk jy wat maak jy, dan gee jy meer. Miskien omdat God jou nie meer gee nie. Jy is te ondankbaar. Jou lewe is waardevol. Moenie hom ingooi in drankie. Kom ek sluit af. Geliefdes, ek wil 'n gebed vir u doen. Dat die Here ons help by hierdie dankseggingdiens. Dat ons dankbaar moet wees vir die Here, vir ons lewens, vir die mense wat hier ons aan omgering het. Alles goed en sleg. Laat ons met dankbaarheid na die Here toe kom. En miskien as ons met opregte dank na die Here toe kom, gaan hy elke leeu in ons lewe sy bekke toemaak. Ek weet nie wat sy gevaar lê in 2025 nie. Ek weet nie wat sy leeuws wag oor die Kerstyd nie. Maar wat ek weet, u het die Here nodig. Kom met dankbaarheid, sodat God voor u kan beweeg en jou pad wegmaak. U wat wil sorteer onder hierdie gebed, u kan op uw voete staan en ons bid vir u en die Here seën.